Hi, goeiemôre en baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie kwartaal by Saam met Christus in die Smeltkroes en ons is hierdie week by 'n nuwe les, les 8, om die onsienlike te sien. En ons les vir vandag vir Sondag 14 Augustus is die Vader se oorvloedige welwillendheid. Ons geheeteks vir hierdie week se les vind ons in Hebreërs 11 vers 27 en het lees soos volg. Deur die geloof het hy Egypte verlaat sonder om die toorn van die koning te vrees, want hy het volgehou soos een wat die onsienlike sien. Hebreërs 11 vers 27, ek lees weer. Deur die geloof het hy Egypte verlaat sonder om die toorn van die koning te vrees, want hy het volgehou soos een wat die onsienlike sien. Hebreërs 11 vers 27. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir die groot eer en voorreg ons het om weer hierdie nuwe week se lesie deur te gaan en hierdie nuwe dag se les. En Hemelse Vader, waar ons gaan kyk na u welwillendheid, wil ek u bid, Heer, dat u ons asseblief insig sal gee, dat u Gees in ons en ook deur ons sal praat. Ons pleit dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Ek wil u net herinner, druk asseblief die duimpje knopje en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knopje en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Hi, goeiemôre, baie welkom by ons bespreking van vandag se les. Ons is by Sondag 14 Augustus, die Vader se oorvloedige welwillendheid. Nou, sommige mense kan vra, as God my regtig liefhet, sal hy vir my dit of dat doen? Want soms as ons kyk na ons omstandighede, kan ons wonder, het God my werklik lief? Want as hy my lief het, behoort dinge mos anders te wees. Daar is twee denkpatrone wat kan veroorsaak dat ons Godse goedheid in twyfel sal trek. Die eerste ene is, ons begeer dalk met ons hele hart ietsie spesifieks en ons glo dit is goed vir ons. En dan is het moeilik om te aanvaar dat dit is nie wat God vir ons wil hê nie, dat God iets anders ter in gedagte het. Die tweede denkwyse, dat ons ervarings wat ons glo nie met mekaar ooreenstem nie. Ons kan glo dat iets goed lyk, dit voel goed, dit klink goed, dit proe goed, dan moet het mos goed wees. En dan word ons kwaad vir die Here, wanneer die Here vir ons nie hierdie dinge vir ons gee nie, hierdie dinge wat ons sien as goed nie. En dit is net mooi hier, waar ware geloof in werking begin tree. In daardie tye wanneer jy in die versoeking kom, om God te wantrou en te wonder oor sy goedheid. Nou as ons gaan kyk na Romeine 8 vers 28 tot 39, sal ons sien, dis 'n kragtige skrifgedeelte waarin God se goedheid teenoor sy kinders beskryf word. As gelowiges loop ons die gevaar om God se goedheid in twyfel te trek, wat in hierdie skrifgedeelte kan 'n mens help om hart en verstand hierteen te beskerm. Nou kom ons kyk na Romeine 8 vers 28 tot 39. En het lees. En ons weet, dat vir hulle wat God lief het, alles ten goede meewerk, vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Want die wat hy van tevore geken het, die het hy ook van tevore verordeneer, om gelijkvormig te wees aan die beeld van sy seun, sodat hy die eerstgeborene kan wees van onder baie broeders. En die wat hy van tevore verordeneer het, die het hy ook geroep, en die wat hy geroep het, die het hy ook geregverdig, en die wat hy geregverdig het, die het hy ook verheerlik. Wat sal ons dan van hierdie dinge sê? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Hy wat self sy eie seun nie gespaar het nie, maar hom vir ons allemaal oorgegee het, hoe sal hy nie saam met hom ook alles genadiglik skenk nie? Wie sal beskuldiging inbring teen die uitverkorenes van God? God is dit wat regverdig maak. Wie is dit wat veroordeel? Christus is dit wat gesterf het. Ja, nog meer. Wat ook opgewek is. Wat ook aan die regterhand van God is. Wat ook vir ons intree. Wie sal ons skei van die liefde van Christus? Verdrukking of benoudheid? Of vervolging of honger of naaktheid? Of gevaar of swaard, soos geskrywe is, om u ontwil word ons die hele dag gedood, ons is gereken as slagskape. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief het. Want ek is versekerd dat geen dood of lewe of engele of owerhede of magte of teenswoordige of toekomstige dinge, of hoogte of diepte of enige ander skepsel, ons sal kan skei van die liefde van God
wat daar in Christus Jesus, onze Heere, is nie. Nou in vers 32 wordt daar een baie belangrike punt gemaakt. Een ander vertaling sê dit soos volg. God gee so baie vir ons om, dat hy nie eers sy eie seun se lewe gespaar het nie. God het hom in ons plek laat doodgaan. As hy bereid was om so ver vir ons te gaan, sal hy mos enige iets vir ons doen. En hierdie gedagte dan, dit kan die teenvraag wees, teen hierdie vraag in die begin wat ons vra, het God my werkelijk lief? Want as hy my lief het, behoor dinge mos anders te wees. Dan kan ons die teenvraag vra, hoe op dese aarde kan het wees, dat God sy seun stuur om vir ons te sterwe, net om later in een nare en in halige wese te ontaard? Waarop kom het neer? Dat hierdie waarheid oor God, wat so vrygewig teenoor die mens is, soos blyk uit die soendood van Christus, een sterker indruk moet laat as al die vertwyfeling wat een vuurdoop en smeltkroes kan bring. Die vraag aan die einde van die dag. Hoe is het moontlik dat hierdie waarheid oor die goedheid van God een sterker inpak in een mens se lewe as vertwyfeling kan hê? Ruim tyd in om die volgende waarheid te bepeins. Dat God ons sy seun geskenk het om in ons plek te sterwe en dat daar die ongelooflike weldaad op een macht om verskillende maniere tans vir jou voorgesit word. Wat er uitwerking het hierdie besef op jou geloofslewe. En dan wil ek afsluit met hierdie eerste gedeelte wat so mooi is, Romeine 8 van vers 28. En ons weet dat vir hulle wat God lief het, alles ten goede meewerk, vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Want die wat hy van tevore geken het, die het hy ook van tevore verordeneer om gelijkvormig te wees in die beeld van sy seun, sodat hy die eersgeborene kan wees onder baie broeders. En die wat hy van tevore verordeneer het, die het hy ook geroep, en die wat hy geroep het, die het hy ook geregverdig, en die wat hy geregverdig het, die het hy ook verheerlik. Wat sal ons dan van hierdie dinge sê? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Hy wat selfs sy eie seun nie gespaar het nie, maar hom vir ons allemaal oorgegee het, hoe sal hy nie saam met hom ons ook alles genadiglik skenk nie? Wie sal beskuldiging inbring teen die uitverkorenes van God? God is dit wat regverdig maak. Wie is dit wat veroordeel? Christus is dit wat gesterf het, ja meer nog, wat ook opgewek is, wat ook in die regterhand van God is, wat ook vir ons intree. Wie sal ons skei van die liefde van Christus? Verdrukking of benauwdheid, of vervolging of honger of naaktheid, of gevaar of swaard, soos geskrywe is, om u ontwil word ons die hele dag gedood, ons is gereken as slagskape. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief gehad het. Want ek is versekerd, dat geen dood of lewe of engele of owerhede of magte of teenswoordige of toekomstige dinge of hoogte of diepte of enige ander skepsel ons sal kan skei van die liefde van God wat daar in Christus Jesus onze Heere is nie. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie versekering wat ons het in die groot offer van die Seun. Want Heer is slegs by die voet van die kruis wat ons harte verander kan word, waar die ou ek kan afsterf, wanneer ons die vlekkelose lamp van God sien, wat vir my intree, en die doodstraf in my plek sterf. Dankie Hemelse Vader, vir u groot offer, mag ek het altyd voor oë hou, want dit maak my skoon van die eie ek, wanneer ek u liefde aanskou in Christus. Hemelse Vader, mag u liefde asseblief nie net in ons skyn nie, maar ook deur ons skyn, sodat ons u groot liefde ook kan oordra aan die met wie ons in aanraking kom. Ons pleit dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Daar sê, dankie dat u saam met ons aangeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer, Godsryke seën.